Veilig teen die branders. Wie is hy werklik? Selfs die wind en die see luister na hom. Branders is ons planeet se sirkulasiestelsel. Hulle hou die oseane se water gedurig aan die beweeg. Al bedek die oseane meer as 70% van ons planeet se oppervlakte, bly die water in die oseane nie net op een plek nie. Party branders is klein, so klein dat jy hulle skaars kan sien. Hulle word kabbels genoem. Ander branders, soos skelmbranders, kan meer as 30 meter hoog wees en selfs die grootste skepe laat sink. Die bopunt van 'n brander word die kruin genoem en die onderkant 'n dal. Die meeste branders word deur winde veroorsaak, maar hulle kan ook veroorsaak word deur die onderwaterstrome, aardbewings, grondstortings onder die water of selfs vulkane wat onder die water uitbars. Jesus ken branders. Hy het hulle immers gemaak. Een keer toe hy en sy disippels op 'n boot op die see van Galilea was, het 'n storm met reuse branders hulle getref. Jesus het aan die slaap geraak, maar toe die branders oor die boot begin slaan, het die vreesbevange disippels hom dadelik wakker gemaak. Jesus het opgestaan en doodgewoon gesê: "Bedaar, word kalm." En die wind en die branders het tot rus gekom. Die disippels was verwonderd en 'n bietjie bang. Watter soort mens kan so iets doen? Dis dan 'n wonderwerk. Die antwoord is net Jesus. Al was hy ten volle 'n mens, was hy terselfdertyd ook ten volle God. Dit beteken dat hy elke stukkie van God se krag en gesag gehad het om alle dinge te kan beheer. As jy volgende keer in die middel van 'n vreeslike storm is, of dit nou 'n storm met wind en branders is, of 'n storm met probleme, hardloop na Jesus toe. Hy sal sorg dat jy veilig deur enige soort storm kom. Kom ons bid saam. Here, partykeer is die wêreld 'n skrikwekkende plek. Dankie dat U 'n God is na wie toe ek altyd kan hardloop. Ek weet U is altyd daar vir my. Maak nie saak hoe erg die storm is nie. Ek weet U kan dit met net een woord laat bedaar. Amen. Verwonder jou, 'n feit vir die dag. Tsunamies kan lewensgevaarlik wees. Hulle word veroorsaak deur aardbewings of vulkaniese uitbarstings onder die see. 'n Tsunami begin met klein brandertjies wat net sentimeters hoog is. Maar hoe nader hulle aan die land kom, hoe hoër raak hulle, tot meer as 457 meter hoog. Toe Jesus op die aarde was, was hy ook net 'n mens soos ek en jy. Dit beteken dat hy ook soms swaar gekry het en probleme gehad het. Maar die verskil is, Jesus het God se krag binne in hom. So volgende keer as jy sukkel met probleme, praat met Jesus, want hy gaan weet hoe jy voel, maar hy gaan jou ook kan help.